Maatjies, kom ons sing vandag ons hallo sê liedjie. Ek gaan vandag met my kastanette saamspeel. Kyk hoe lyk die kastanette. Hulle het 'n handvatsoekie waar jy kan vashou en dan slaan jy hierdie swart goedjies saggies in die palm van jou hand. Dis die palm van jou hand. Kom sing saam met my. As jy dalk so 'n kastanet by die huis het, kan jy met hom saamspeel. As jy nie so enetjie het nie, kan jy sommer net so op jou handjie slaan. Is jy reg? Musiek, kyk musiek, tyd op die internet. Musiek, kyk musiek, tyd, dit is baie pret. Musiek, kyk musiek, tyd op die internet. Musiek, kyk musiek, tyd, dit is baie pret. Maatjies, ons leer vandag om tyd te hou saam met die musiek. Dit beteken, soos wat die musiek speel, moet jy saam jou hande klap of jou voet tik. Maar jy kan nie doen wat jy wil nie, jy moet dit saam met die musiek doen. Partykeer kan ons dit met instrumente ook speel. Kyk, hier is my ritmestokkies. As ek nou musiek moet saam tyd hou, hier is middelmatige musiek, hier is vinnig, en die stadige musiek. Ons kan dit ook met 'n ratel doen. Hier is ons vinnige musiek. Hier is ons stadige musiek. En hier is ons in die middel musiek. Kom ons oefen bietjie tyd hou saam met musiek met ons handjies. Sit jou een handjie so. Dan vat jy jou ander handjie en hy gaan hier in die palm van jou hand slaan. Daar waar ons die kastanette net nou geslaan het. So jy slaan net so. En jy moet saam met die musiek speel. Jy mag nie jou eie ding doen nie. Kyk of jy bietjie saam met my kan speel. Is jy gereed? Kom ons hou tyd. Is baie slim gewees, maatjies. Pragtig. Ek gaan gou-gou vir julle 'n nuwe liedjie leer. In die liedjie is daar twee versies. In die eerste versie gaan ons sing van ons lyfie en in die tweede versie gaan ons sing ons is mamma se spesiale kindjie. Kom ek speel eers vir julle die musiek, dan luister julle gou-gou met julle oogies toe hoe klink hierdie musiek. Onthou, voor ons sing, is daar mos 'n inleiding wat speel, né? So hier kom ons inleiding en dan speel ek vir jou die liedjie. Baie mooi. Maatjies, kom ek sing vir jou versie 1. Luister mooi en as jy begin hoor wat ek sing, dan sing jy saam. Wys. Kom ons wys al ons lyfie se dele waarvan ons sing. Eers sing ons twee handjies, twee oortjies, 'n neus en 'n mond.
twee oogies, twee beentjies, twee voete op die grond, twee handjies, twee oorkies, een neus en een mond, twee oogies, twee beentjies, twee voete op die grond. Kom, ek speel om vir julle, dan kan julle saam sing en wys. Regmaats, nou ken julle al die muziek, die wysie, né? Of ons kan sê die melodie. Kom ons leer nou die tweede versie. Dit is dieselfde muziek, maar nieuwe woordjies. Luister mooi, ek gaan hom gou-gou vir jou sing. My mama sê hoe gaan ons hom wys? Kom ons maak mama. Mama is baie lief vir jou, né? En mamas moet gewoonlik hulle baba sis. So kom ons wys as mama 'n baba sis. My mama sê ek is haar dierbaarste kind. 'N Peter een sal sy net nêrens kan vind. My mama sê ek is haar dierbaarste kind. 'N Peter een sal sy net nêrens kan vind. Kom sing hom saam en dan wys julle saam. Ons het nou een splinter nieuwe liedjie geleer. Kom eens kyk of jy hom kan onthou en saam met my kan sing. Onthou, jy moet nou sing en na die muziek luister en dan moet jy saam wys. Eers ons oogies, oorkies, alles en dan van mama wat sê, ons is haar dierbaarste kind. Hier gaan ons. Maatjies, ons het nou so lekker gesing. Kom ons hou nou tyd saam met die musiek. Dit beteken soos ons sing, moet jy jou handjies klap soos wat ons sing. Ons gaan nie nou wys nie en ek gaan ook nie klavier speel nie.
Ons gaan handjes klap om tijd te hou. Twee handjes, twee oorkies, een neus en een mond. Twee oogies, twee beentjies, twee voeten op die grond. My mama sê ek is haar dierbaarste kind. Een beter een sal sy net nergens kan vind. Baie mooi. Kom ek speel om vir 'n laaste keer, dan kan jy sing en saam tyd hou. Saam met julle te kuier. Sien julle weer, maats. Tata!